Ek is Leon Hub, die afgelope 5 jaar skoolhoof by Laerskool Randfontein, beter bekend as RAM. Kersfees was nog altyd vir my van kindsbeen af 'n baie spesiale en besonderse dag gewees. En daarom wil ek baie graag, en dit is vir my absolute voorreg om vir die hele gemeenskap van Randfontein en Western Area 'n baie geseënde Kersdag toe te wens, en ek vertrou dat 2019 ook vir u almal baie geseënd sal wees. Dank.